Yo, welkom terug bij die Walden Paul Reaction Channel. Ik weet, ik heb nou in die laatste tijd nog hier weer een video upload. Na die laatste video niet. Maar ja, ik is ook bezig met een hele paar andere projecten. So ik prioritize nou. Ik wil bij alles uitkomen. Want het is letterlijk, het is necessary om bij alles uit te komen. Maar kijk je man. Baie dankie vir die nuwe subscribers en baie dankie vir die likes, vir die comments. Ek het letterlik YouTube oopgemaak nou. Toe kom ek op die song af. Hoe? M. Joyner featuring 21 Promo en Pangy. Produced by Progress YV Cape Town of CPT. Ja, ik heb nog geen gereageerd op een Joyner song. So, ik ga niet nog te veel praten. Ik ga zomaar in die move in. Dat is die move, ja. Oh, hey. Ja, Joyner. Die goats. Ja, ik is net hier om mijn game te optats. Jelle wat zo heet in kak praat, gaat pakvat. Beter met jezelf verstom staan en kopkrap. Kopkrap tot je haar uitvallen, ze omkap. Joyner is je naam, je kunt zeggen maar ga pap. Ik zou serial killer, ik hou de kind maar kak. Hou me in gedachten, vloesket zoals een plaaspad. Van die buik, maar ouwens getuig me in Kaapstad. Wagens klappen, ze rustig in een kusslaap. En een kusslaap, terwijl je tanden gaat niks slaap. Geschiem is, praat kak. Joyner. Maar ouwens getuig me in Kaapstad. Wagens klappen, ze rustig in een kusslaap. En een kusslaap, terwijl je tanden gaat niks slaap. Geschiem is. Yo, die man zei, in Kaapstad, dat is waar die gunshot klap. En dat is waar jij in een kus slaapt. En terwijl jij in een kus slaapt, slaap je tani onrustig. Yo. Shout out Joyner, M. Joyner. Wagens klappen, ze rustig in een kusslaap. En een kusslaap, terwijl je tanden gaat niks slaap. Geschiem is, praat kak, zeggen we misraak. Wolfpak in Demon Rickos tot die kuszak. Black Lives Matter of hoe, ik hou mijn voorstap. Staan het om je hoed, wat de bang is, dus hij moet zupkap. Het is via underground, zit dus hij moet pick-up. Als ingepakt, mijn lyrics is in mijn rugzak. Kan ze die boogie man moe? Mijn broer, kan ze die boogie man moe? Kan ze die boogie man moe? Die goats in hem Joyner Levitos lebu. Kan ze die goats wel boe? Nou zie me hoe kan ze die goats wel? Ja, kan ze die goats wel boe? Van hem Joyner die goats en Levitos lebu. Ja, kan zo moet ik die panses tot mijn face toe gaan. Die gaan naar kan ze altijd fok totdat ze... Jake song, die Spangy, die Jake song. Wacht. Van hem Joyner die goats en Levitos lebu. Ja, kan zo moet ik die panses tot mijn face toe gaan. Jake song hoor ik die panses tot mijn face toe gaan. Like, hij kan bedoel dat in elke song hoor hy die panses soos like as ander rappers wat knaand op hom like panses gooi en vir hom wil swak maak op hulle song sodat hulle meer views kan kry omdat hulle nou glo vir hom gedis het. Maar hy hoor het, maar sodra sy face toe gaan is dit moeilikheid. Ja, kan zo moet ik die panses tot mijn face toe gaan. Die gaan naar kan ze altijd fok totdat ze ijs toe gaan. Ik slaat schoten, ze zal dooien voor een platen brand. Net zoals Ricky liggen vlag, ben ik als Annie Fran. Fok een harde beat, coach en Joyner jump op die. Dit moest een trio, kan niet val boeien mijn fiets te zien. Je staal geëet, zoals een bitch wat van jou ziekte schiet. Met moese tree sal ek die val oor my fetus sien. Ek gaan nie explain nie. Figure it out. Je staal geëet, zoals een bitch wat van jou ziekte schiet. Een vrije voel, zo ik... Jou style het geëet soos 'n meisie wat vir jou siektes gee. Yo. Kan niet meer verliefd voor zien, zo wat dat te zien. Je staal geëet, zoals een bitch wat van jou ziekte schiet. Een vrije voel, zo ik kan niet meer verliefd voor zien. Zo wat denkt zij, hoe dat hoe klinkt zij. So wat Pangy nou sê is, hy het nie meer sy baby mama nie, of hy het nie meer sy kind se ma nie, en hy sê hierso, moet check hoe. Een vrije voel, zo ik kan niet meer verliefd voor zien. Hy sê hy's 'n vrye voel, so hy kan nie meer verlief wees nie.
So basies wat Pengie sê, is dat hy het nie meer sy meisie nie. Of, as het was, dat die was, hy sê vir my in die comments. Ek sê, ek breek maar net op wat hy sê. So wat dink sy, hoe klink sy? Moet my nie kyk, jy gooi jy dop, sy skink sy. Het sy my beef saam met broers of vir jou inkry. Ek gee jou pyn, is so stiewe wat moet kind kry. Nee, jy sê my Ek gee jou pyn. As jy met my beef, gee ek vir jou pyn. Soos 'n vrou wat swanger is. Ek gaan nie like repeat wat hy sê nie, want ek wil die channel so skoon as moontlik hou. Kyk, is daar nog om eerlijk te wees het ek nou nog nie 'n kans gekry om regtig weer uit te gaan check of daar nou weer beef is of die beef nog steeds aan die gang is. Maar ek gaan nie veel oor sê nie, want ek weet niks actually daarvan nie. So ja, moenie van my kom nie. Kat sy die boogie min moe, my broer, kat sy die boogie min moe, kat sy die boogie min moe, en die goats in hem join hulle Vitos lebo. Nou oké, as hulle sê die goats en hem join hulle Vitos lebo, so wie eerste van julle twee? Lê die goats eerste, of lê hem join eerste? Ek wil niks begin nie, ek wil maar net weet. Sê vir my in die comments, hoe dink jy, wie lê eerste van hulle? Moenie vir my kom nie. Kan sy die goats wil boe, nou sê my hoe kan sy die goats wil, ja, kan sy die goats wil boe, van hem join die goats hulle Vitos Alle lebo. lopen kan met boeken en pennen, die way die rappers kan nood vat. Mijn naam is voor de repeat, daarom skip ik je ook kak. Jouw kak als je rieden dat. Om eerlijk te wees was ek baie excited om te hoor wat 21 Promo sê. En is waar wat hy sê, want like die meeste van die rappers is nie authentic, you know, as julle verstaan, as julle nie weet wat authentic beteken nie, gaan Google het. Ek dink ek hoef nog dit te explain nie. Maar is waar wat 21 Promo sê, like die jongens wil so klomp nonsens praat, maar dan loop hulle met hulle boeke sodat hulle kan notevat wat hy doen. En dan probeer hulle ook dit doen. In plaas van kom op met jou eie ideas. Hou op jou ons kopie man, op mekaar kopie man. Yes, so man. Maar shout out Pengie, shout out M Joyner. Ons luister wat 21 Promo sê. Alle lopen kan met boeken en pennen, die way die rappers kan nood vat. Mijn naam is voor de repeat, daarom skip ik Yo, dis 'n kwai beat. je ook kak. Jouw kak als je rieden dat die mannen met dus. Ik vang op pas op Ronaldo van hij zo missie ik us. Sick, nou ze koppen aan de vlak. As ek reg gehoor het nou en ek wil nie terug gaan nou nie. Het 21 Promo gesê, ek vang 'n pis op Ronaldo. Daai is hoe Messi ek is. Daai is hoe Messi ek is. Ek vang 'n pis op Ronaldo. Daai is hoe Messi ek is. De samen handen klap, hij tas wordt gereid als zijn brokkers kan dus je handen vat. Die sa aan Medi, my daddy wil ook nog handen vat. Ga vraag die lion af, Juda, maar ik sa aan de Nou sê kat. my hoe, kan sy die boogie min moe, my broer, kan sy die boogie min moe, kan sy die boogie min moe, en die goats in hem. Ons moet weer teruggaan na 21 Promo se verse toe. Wow. Pas op Ronaldo van hij. Die rappers kan nood vat. Mijn naam is voor de repeat, daarom skip ik je ook kak. Jouw kak als je rieden dat die mannen met dus. Ik vang op pas op Ronaldo. My numbers word repeat. Dis hoekom skip ek joune. Ek skip jou songs man. Ek het nie nog tyd daarvoor nie. En hier is hy lyn. Ek dink dis die kwaaiste lyn van die song. Dis die kwaaiste punchline. Rieden dat die mannen met dus. Ik vang op pas op Ronaldo van hij zo missie ik us. Sick, nou ze koppen aan de vlak. De samen handen klap. Hij tas wordt gereid als zijn brokkers kan dus je handen vat. Die sa aan Medi, my daddy wil ook nog handen vat. Ga vraag die lion af, Juda, maar ik sa aan de Nou sê kat. my hoe, kan sy die boogie min moe, my broer, kan sy die boogie min moe, kan sy die boogie min moe, en die goats in hem join hulle Vitos lebo. Kan sy die goats wil boe, nou sê my hoe, kan sy die goats wil, ja, kan sy die goats wil boe, van hem join en die goats hulle Vitos lebo. Kan sy die goats wil boe, kan sy die goats wil boe, kan sy die goats wil boe, die join en die goats hulle Vitos lebo.
Nice, shout out M Joiner 21 promo en Pengi. Dis klas, die was ek dink like klas. Die was nou lekker, die was 'n lekker comeback vir my om op te react. Punchline Gallo. Klas. Kyk jy maar, moenie vergeet om te subscribe. En moenie vergeet om vir jou maale te sê van die channel. Dis Walden Paul Reacts. Dame maar se kinders.